Daai bedrag is vir at klein geld, vir ons is dit baie. Ons gaan nie toelaat dat ons skuld deur 'n ander man namens ons betaal word nie. Ek het ook om surprise. Maar wat van die behandeling? Ek is toe nie fit vir die immunoterapie nie. Julia! Jammer, ek wou nie dat skrik nie. Is jy mal? Weet jy hoe maklik ek by Sammy se kamer kon ingekom het as ek wou? Ek het niks om vir jou te sê nie. Tracy is vrygespreek. Wat? Soos in deeltemal? Sy het letterlik met moord weggekom. Danny, please man. Nee, loop, jy is nie welkom hierdie. Okay, nou op om vir Danny te verpes. Ek weet dis net R50,000, nie die R100,000 soos jy my probeer wysmaak het nie. Jy het in my goed gekrap. Jy was alweer oneerlik oor ons finansies. Hoe het jy ingekom? Die badkamervenster was oop. Goed, jy kan ons nie dit inbreek nie. As hoof van ongevalle is dit jou verantwoordelikheid om te kom kyk dat alles vlot verloop. Ek sou dink jy weet hoe onprofessioneel dit is om voor die personeel te beklei. Waar ek my kop neerlê is nie nou ons grootste probleem nie. Ek kan nie langer onder hierdie dak saam met jou bly as jy my nie vertrou nie. Ons gaan nie okay, ons is besig om mekaar te vernietig. Ek besef dit. Dis hoekom ek hier kom slaap het. Dis net een uitweg. Wie sal soiets doen? Al die buurvrou sê sy dink dit was die vrou se eksman. Glo vrek jaloers op haar nuwe man. Ek wil wel iets in ruil. Wat? Alibi. Alibi vir wat? Ek het 'n alibi. Jy word wat onthou. Tracy. Wat? Meer as dit kan ek waaragtig nie doen nie. En as dit nie goed genoeg is nie, dan kan ons maar net sowel maak klaar jou sin. Ek weet nie wat jy beplan of wat jy hier soekie, maar ek beloof jou, ek gaan hom alles vertel. Doen dit dan.